Dis die begin van November en as jy enigstens soos ek is, dan voel jy al klaar soos 'n moegoe. Jy bedoel moeg. Ek bedoel moeg. En oor dit November is, word daar baie erg gefokus op mans en hulle gesondheid en word verwag dat ons nou moet snorre groei. Persoonlik dink ek snorgistus klink bietjie beter, want November wil net niks werk nie en dan probeer jy nog 'n snor groei, gebeur een van twee goed. Eers hy is moeg want dit is November en die snor wil nie groei nie, en dan tweedens jy groei 'n snor en dan bel jou kinders se skool die polisie want daar's 'n vreemde oom met 'n snor wat daar buite staan. Nietemin niks teen mans met snorre nie. Dis 'n moeilike maand. En as dit 'n moeilike jaar was, is dit nog erger. En as jy nie die goed reg kry wat jy reg gekry het nie, dan kan jy nie jou snor groei nie, dan hou jy op. En dis die gevaarlike ding wat ons baie keer doen, is dat ons hou op, ons hou in. En ons hanteer nie die goed wat ons moet hanteer nie. Nou, weer eens, ons baie goed wat ons net nie kan oplos nie en dit sukkel en ek verstaan dit, maar jy kan nog steeds iets doen om daai uit te kry, daai frustrasie uit te kry en jy kan dit nie inhou nie. So, die vraag is, hoe hanteer jy dan iets? Hanteer jy die moeilike tye deur iets te gooi met 'n klip? Hanteer jy dit om 'n boom af te kap met 'n byl? Hanteer jy dit deur 'n baie lekker toebroodjie te maak? Hanteer jy dit deur, ek weet nie wat dit is nie, maar die groot ding wat jy vir jouself moet vra is, wie is ek? Wie die Here my geroep om te wees en hoe kan ek sekere goed hanteer? Gaan nie noodwendig die probleem oplos nie, maar nog steeds wat dit gaan doen is vir jou vrede gee. Beste manier om dit te doen is stil te word voor die Here en te bid. En dan weet ons ook, gepaard met dit was daar altyd 'n aksie betrokke. Die ouens het iets gaan doen, Dawid het iets gaan doen, die apostels het iets gaan doen en hulle het op sekere maniere sekere goed hanteer. En dan, heel moontlik, aan die einde van die maand het jy miskien 'n pragtige snor en jy voel nie meer soos 'n moegoe nie. Jy bedoel moeg. Ek bedoel moeg.